Is ons live, Andre? Ek wil net seker maak wanneer ek kan begin. Okay. Hallo almal, baie welkom. Ek hoop julle het almal 'n lekker week sover. Dit is nog so in die begin en dat julle dan maar nog alles goed gaan met julle almal. Ek is seker elke liewe een wat hierso sit is al lekker moeg vir die lockdown. So ons almal so wag in spanning vir stage 3, nee. Maar dis lekker dat ons hierdie tyd kan saam spandeer en ek hoop ons kan die tyd saam geniet. So ek gaan vra, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Vader in die hemel, dankie dat U groot is en goed is. Dankie dat U vir ons sorg. Dankie, Here, dat U goed is, selfs al is ons nie. Dankie dat U lief is, selfs al is ons baie keer nie. En Here, waar ons ook vanaand uit die woord uit hoor, Jesus, asseblief vul ons met U hoop, met krag. Help ons om te stry teen sonde in ons lewe en Heilige Gees lei ons dat ons sal doen wat reg is. En lei ons om U koninkryk uit te brei en U te eer en ons is lief vir Here. Ek vra regtig bid vir almal wat by die huise is, wat ons luister, seën hulle en sorg vir hulle. Asseblief bewaar ons vanaand, Here, en dankie net vir U genade. Ons is lief vir U en ons prys U. Amen. Okay, ons is met die boek Openbaring besig. Vir almal wat by YouTube by ons inskakel, baie welkom. Ook almal by Zoom natuurlik. Ek sal natuurlik ook vir julle aanraai, neem vrymoedigheid om by Zoom aan die chat funksie te gebruik. Jy weet, as julle enige vrae het. En by YouTube, neem vrymoedigheid om daar kommentaar te lewer. Andre Erasmus hanteer die tegnies vanaand en sal dit deurstuur sodat ons dit kan bespreek as daar enige vrae is na die tyd. En vir die res hoop ek net julle geniet hierdie tyd saam. So ek gaan vir ons net so ter inleiding vir die wat nou nie laasweek kon wees dalk nie, net verduidelik wat het ons alles hanteer laasweek en dan sal ons wegspring met vanaand se gedeelte uit Openbaring. So almal wat laasweek kon inskakel, ons het so die eerste gedeelte hanteer en ons het 'n paar goed gesien. Ons het gekyk laasweek hoe belangrik dit is om as jy Openbaring interpreteer om te verstaan wat is die genre van die boek, nê, sodat jy die regte interpretasie sal maak. Ons het ook gekyk hoe belangrik dit is om te verstaan waar in die groot narratief is dit. So Openbaring speel veral uit tussen Jesus se hemelvaart en sy wederkoms. Hoofstuk 5 en 6 van die narratief. En dan het ons ook gekyk bietjie na die hoe belangrik dit is om die sosio-historiese konteks te verstaan. As Johannes die apostel hierdie brief skryf of hierdie profesie en visioene skryf, dan is dit aanvanklik gerig aan die 7 gemeentes van Asië, Klein-Asië wat vandag in Turkye is. En op hierdie stadium as hy het skryf, is hy ook eintlik maar die dominee in hakies van die gemeente in Efese. En dan het ons ook so gekyk hoe Openbaring se eerste hoofstuk begin. Die hele Openbaring gaan eintlik oor Jesus, nee, alles gaan oor hom. So hoofstuk 1 gaan oor hom as persoon. Hoofstuk 2 en 3 gaan oor sy besittings, naamlik die kerk en ons het ook laasweek het ons bietjie met mekaar gedeel hoe belangrik verskillende simbole en getalle is en hoe Johannes regtig uit die Ou Testament uitgryp en ook na getalle gryp wat die antieke of ou Israel sou verstaan. Byvoorbeeld 3 was die goddelike getal, iets soos 6 was die menslike getal, 7 was was volgetal, goddelike volgetal. En jy moet al daai goeders in ag neem en dan gebruik Johannes ook verskriklik baie taal en simbole vanuit die Ou Testament. Hy gebruik baie ek wil net gou hierso net almal mute sodat ons nie te veel agtergrondklanke het nie. Hy gebruik baie taal en beelde uit die Ou Testament en jy het nodig om dit te verstaan as jy Openbaring wil regtig sin maak. En so hoofstuk 2 en 3 is dan gaan oor Jesus se besitting en dan hoofstuk 4 en 5 gaan uiteindelik oor Jesus se troonbestuiging, né? En wat interessant is dat Johannes is die een apostel wat die hemelvaart van albei kante af sien. So hy het daar gestaan
toe Jesus in Handelinge opgevaar het na die hemel toe, en as hy op Patmos is, dan sien hy Jesus actually van die ander kant af, hoe Jesus in die hemelse beheerkamer opkom. En aanvanklik dan is daar 'n boekrol in die hand van die Vader, en niemand kan die boekrol oopmaak, hy het 7 seels op. Nou hierdie boekrol was basies, as ou kan sê, seker die boek van wêreldgeskiedenis, of die boek van die lewe, jy weet, dit het die hele geskiedenis van die wêreld, en aanvanklik dan huil Johannes dat niemand kan dit oopmaak nie, niemand het die mag nie. Maar as die lam, die geslagte lam, in die hemelse beheerkamer opdaag, dan is hy die een wat die seels kan oopmaak. Hy is die een wat het, en dan het hoofstuk 5 geëindig met hierdie kosmiese lofprysing, nee. So tipies in antieke tye, as 'n koning sy troonbestuiging, of sy formele troonbestuiging, dan was daar 'n groot gejuig en 'n groot feesviering, en in hierdie geval sien jy net letterlik die hele kosmos vier fees, nee? Want die lam is in beheer van die heelal. En dis ook die boodskap wat Johannes probeer gee, dis 'n boodskap van hoop. So waar baie mense as hulle Openbaring lees, dan het hulle 'n bril op van gloom en doom, en dis eintlik hulle ek wil amper sê hulle dryf vrees in mense in. Maar Openbaring se bedoeling was nooit dit nie vir die eerste Christene en ook nie vandag nie. Die bedoeling was nog altyd om vir Christene troos en hoop te gee in hierdie tyd wat ons leef. So vanaand gaan ons bietjie stil staan en kyk nou, wat gebeur spesifiek tussen die hemelvaart van Jesus en die wederkoms? Want dit is waarvan hoofstuk 6 tot so hoofstuk 16, 17, rond 18, jy weet, met ons veral praat. So ons wil 'n bietjie daarin begin delf. Ons sal sien hoe ver kom ons vanaand. Maar ons wil spesifiek kyk wat so, en hierdie hoofstukke vertel vir ons spesifiek van daai tyd, tussen die hemelvaart van Jesus en sy wederkoms, en wat alles daar gebeur. Net so 'n laaste ding voordat ek vir ons 'n teks lees. So ons moet in gedagte hou, as ons Openbaring interpreteer, daar's baie ouens wat vandag, as hulle Openbaring lees, dan sal hulle sê, dis duidelik dat die tekens van die eindtyd is hier. En in 'n sekere sin kan ons sê ja, want Openbaring praat oor die eindtyd, en die tye waarin ons leef is deel van die eindtyd, maar net om perspektief te kry, as Openbaring van die eindtyd praat, dan begin die eindtyd al met Jesus se hemelvaart. So die eerste kerk, die eerste gelowiges was al in die eindtyd en het die tekens van die eindtyd beleef. So in 'n sekere sin is ons al 2000 jaar in die eindtyd, nee. En ons wag vir die wederkoms om te gebeur. En dit moet net in gedagte gehou word, veral as ons vanaand gaan interpreteer of probeer interpreteer en wat ons lees, is dat hierdie tydsgleef is nie 'n kwessie van die laaste 20 jaar waarvan ons praat nie, jy weet, as die eindtyd nie, dis die laaste 2000 jaar, en wat ook al nog moet gebeur tot Jesus weer terugkeer. So ja, met dit in gedagte wil ek hê ons moet saam blaai na Openbaring 6. Ek gaan vir ons bietjie uit Openbaring 6 en Openbaring 7 lees. So dit is 'n lekker stuk wat ons vanaand gaan saam lees. Ek gee net so 'n geleentheid vir die van julle wat in julle Bybels wil saam volg. So Openbaring 6 en Openbaring 7. Terwyl ek gekyk het die lam een van die 7 seels oopgebreek, en ek het een van die 4 lewende wesens met 'n geluid soos 'n donderslag gehoor sê, kom. Ek het gekyk en werklik waar, daar staan 'n wit perd voor my. Sy ruiter het 'n boog vasgehou en aan hom is 'n kroon gegee. Hy het as oorwinnaar uitgegaan met die doel om verder te gaan oorwin. Toe die lam die tweede seel oopgebreek het ek die tweede lewende wese hoor sê, kom. 'n ander perd het uitgegaan, 'n rooie. Sy ruiter is toegelaat om die vrede van die aardbol weg te neem, sodat sy inwoners mekaar uitmoor. Aan hom is ook 'n groot swaard gegee. En toe die lam die derde seel oopbreek, het ek gehoor dat die derde lewende wese sê, kom. En ek het gekyk en werklik waar, daar staan 'n swart perd voor my. Sy ruiter het 'n weegskaal in sy hand vasgehou. Ek het toe 'n geluid soos 'n stem tussen die 4 lewende wesens hoor sê, 'n skep koring vir 'n dag se loon en 3 skeppe gars vir 'n dag se loon, moet tog nie die olyfolie en die wyn skade aandoen nie. Toe die lam die 4de seel oopbreek, het die stem van die 4de lewende wese, het ek dit hoor sê, kom.
Ek het gekyk en werklik waar daar staan 'n bleekgrys perd voor my. Sy ruiter se naam was die dood. En die doderyk het vlak agter hom gelê, gevolg. Aan hom is die mag gegee om 'n kwart van die aarde se mense dood te maak deur die swaard, hongersnood, 'n dodelike epidemie deur wilde diere van die aarde. Toe die lam die 5de seël oopbreek, het ek aan die voet van die altaar die siele gesien van hulle wat doodgemartel is oor die boodskap van God en die getuienis wat hulle gelewer het. Hulle het met 'n kragtige stem uitgeroep: "Hoe lank, o heilige en betroubare Heer, gaan U nog wag voordat U die oordeel voltrek en ons bloed op die bewoners van die aarde wreek?" Aan elkeen van hulle is toe 'n lang wit kleed gegee en hulle is aangesê om nog 'n klein rukkie te rus, totdat die aanbreek van hulle medediensknegte en medegelowiges, wat net soos hulle ook doodgemartel gaan word, voltallig is. Ek het gekyk toe die lam die 6de seël oopbreek. Daar was 'n groot aardbewing. Die son het swart geword soos 'n hare gesak en die hele maan het so rooi soos bloed geword. Die sterre van die hemelruim het op die aarde geval, net soos die vyeboom sy groen naaldvye afgooi wanneer dit deur die stormwind getref word. Die hemelkoepel is weggeneem soos wanneer 'n boekrol opgerol word en elke berg en eiland het uit hulle plek verskuif. Die konings van die aarde en die koningamptenare en die militêre leiers, die rykes en die magtiges, elke slaaf en elke vrymens het gaan wegkruip in die grotte en onder die bergkraanse. Hulle sê toe vir die berge en die kraanse: "Val op ons en verberg ons voor die oë van hom wat op die troon sit en van die wraak van die lam." Die belangrike dag van hulle wraak het aangebreek en wie sal kan staande bly? Dan hier in hoofstuk 7. Hierna het ek 4 engele by die 4 hoeke van die aarde sien staan. Hulle het die 4 winde van die aarde teruggehou, sodat geen wind op die land of op die see of teen enige boom waai nie. Ek het ook 'n ander engel sien nader beweeg van die kant waar die son opkom, terwyl hy 'n seël van die lewende God vashou. Hy het met 'n kragtige stem geroep na die 4 engele wat toegelaat is om die land en die see skade aan te doen en gesê: "Moenie skade doen aan die land of die see of die bome nie, totdat ons die diensknegte van God met 'n seël op hulle voorkoppe gemerk het." So hier's belangrik. God se diensknegte word met 'n seël op hulle voorkoppe gemerk, né? Ek het toe gehoor wat die getal is van die wat die seël op hulle voorkoppe gemerk is. Daar was 144.000 gemerktes, afkomstig uit al die stamme van Israel. Uit die stam van Juda was daar 12.000 wat met die seël op hulle voorkoppe gemerk is. Uit die stam Ruben 12.000, uit die stam Gad 12.000, uit die stam Aser 12.000, uit die stam Naftali 12.000, uit die stam Manasse 12.000, uit die stam Simeon 12.000, uit die stam Levi 12.000, uit die stam Isaskar 12.000, uit die stam Sebulon 12.000, uit die stam Josef 12.000 en uit die stam Benjamin was daar 12.000 wat met die seël gemerk is. Hierna het ek gekyk en werklik waar, daar was 'n reuse skare mense wat niemand eers kon tel nie. Hulle het gekom uit elke nasie, stam, volk en taalgroep en het voor die troon en voor die lam gaan staan. Hulle het wit klere aangetree met palmtakke in hulle hande. Met kragtige stem het hulle uitgeroep: "Ons verlossing is te danke aan God wat op die troon sit en aan die lam." Al die engele het ook rondom die troon gaan staan, asook die ouderlinge en die 4 lewende wesens. Hulle het toe op hulle gesigte neergeval voor die troon en God aanbid en gesê: "Amen, die lofprysing en die heerlikheid, die wysheid, die dank en die eerbetoning, die mag en die sterkte behoort aan ons God vir altyd. Amen." Een van die ouderlinge reageer toe en vra my: "Hierdie mense wat wit klere aan het, wie is hulle en waarvandaan kom hulle?" Ek het aan hom gesê: "Meneer, u is die een wat weet." Daarop sê hy vir my: "Dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom en hulle het hulle wit klere gewas in die bloed van die lam. Daarom staan hulle voor die troon van God en dien hulle om dag en nag in sy tempel. En hy wat op die troon sit, sal sy tentbewoning oor hulle span. Hulle sal nie meer honger of dors word nie, die son sal nie op hulle neerskroei nie, en ook nie hittegloed nie. Die lam wat in die middel van die troon staan, sal hulle soos 'n herder lei, en hulle na waterfonteine van die lewe bring. En God sal elke traan van hulle oë afdroog." Tot sover. Dan het jy natuurlik hoofstuk 8, wat begin met die stilte voor die finale drama, en dan die trompette wat geblaas word, wat alles daar gebeur, en dan hoofstuk 10, dan lees ons van Johannes wat 'n engel wat 'n boekie vir hom gee om te eet, en hoofstuk 11, die 2 getuies, en dan hoofstuk 12 en 13, die draak wat uitkom,
en 'n bedreiging is en 13 die monsters uit die see en die aarde. So hier's 'n klomp goeters. Ons kan ongelukkig nie deur alles werk nie. So ek gaan my bes probeer om so ek dink die hoogtepunte uit te haal en vir ons te probeer om 'n lens te gee. Jy weet wat 'n ou regtig kan gebruik om sin te maak hiervan. So wat interessant is as jy nou hoofstuk 6 tot hoofstuk ek dink is 16 rondvat, dan sal jy sien daar's 'n patroon wat volg, né? 'n patroon van oordeel. So en dit begin met Jesus se hemelvaart. En hierdie patroon word uitgebeeld met eerste 7 seels, die 7 seels van die boekrol, dan met die 7 trompette en dan uiteindelik die 7 wraakbakke, né? Wat hierdie hele toneel afspeel. Nou, die eerste ding wat jy moet besef is dat hierdie 7 seels, 7 trompette, 7 wraakbakke is nie iets wat jy in 'n kronologies of ek wil amper sê hulle volg nie, jy moet hulle nie so lineêr lees nie, né? Dat dit hoe kan ek sê dat die 7 seels het gebeur en dan die trompette en dan die wraakbakke. Wat jy eerder jy moet eintlik dit in 'n sirkel so siklus lees, amper soos 'n golf wat by die strand uitspoel en terugtrek, né? Want dit is eintlik asof jy dieselfde gebeure uit 'n ander invalshoek sien. So jy moet amper dink aan dat jy kyk as jy na 'n groot gebou kyk, nê, en jy kyk op van die straat se kant af, dan lyk die gebou op een manier. En as jy van die agterkant af kyk, dan lyk hy op 'n ander manier en van die kant af hiervan ook op 'n ander manier, maar dit bly dieselfde gebou, nê. Ja, so dis wat Johannes vir ons hier probeer gee is en al drie hierdie elemente, die 7 seels, die 7 trompette, die 7 wraakbakke, speel af van die hemelvaart van Jesus tot by die wederkoms, né? So nou ek weet daar's 'n klomp mense wat 'n klomp datums en goed aan hierdie goed koppel, maar uiteindelik elkeen van hierdie periodes moet in daai lens gesien word dat dit speel af van die hemelvaart tot by die wederkoms. Nou wat interessant ook hierso is dat of anders gestel, né, elkeen van hierdie visioene en openbaring begin by die begin van die eindtyd met Christus se aankoms in die hemel, né, en eindig uiteindelik met hom weer terugkeer. En daai kan ou net lekker help om dit te besef. Nou die 7 seels is veral gerig op wat gebeur met die goddelose mense. So dit is die eerste, as jy nou dink aan hierdie gebou wat ou kyk, die eerste aangesig wat ons het is wat gebeur van die hemelvaart af tot by Jesus se wederkoms met die ongelowige mense. En dan sien jy dat saam met al hierdie oordeele wat gebeur of goed wat die Here laat toelaat, is daar ook genade wat uitgegiet word, né? Want tot en met die einde, letterlik voor Jesus se wederkoms, het ongelowige mense 'n kans om hulle self te bekeer. En so kom ons gaan kyk 'n bietjie wat net by so 'n bietjie meer van die detail. So hoofstuk 6 begin as die seels oopgebreek word en dan lees ons sommer vinnig van 4 perde wat uitgestuur word, né? Nou daar is verskillende perspektiewe rondom presies wat elke perd beteken, veral die wit perd. Maar uiteindelik word hierdie perde uitgestuur, nê, as iets wat 'n oordeel bring oor die ongelowige wêreld. En die eerste perd, alhoewel party mense dink dit stel Jesus voor, moet ons nie die eerste wit perd verwar met die ware wit perd ruiter nie, van Openbaring 19. En die rede hoekom ek dit sê is, die wit perd wat hierso is, het nie 'n swaard nie, hy het 'n pyl en boog, né? So die ware ruiter op die wit perd wat die ware oorwinning behaal, het 'n swaard. Jesus het kom met 'n swaard, né, om die oorwinning te behaal. Maar hierdie een het 'n pyl en boog. So hierdie wit perd staan eintlik vir ouens wat dwaalleer bring, né? So dit is wat ek hier op my notas gou mooi kyk wat ek hier het.
Nee, so die wit perd staan vir dwaalleer, die rooi perd, nee, staan vir dan moet ek net mooi kyk, die rooi perd is spesifiek. Ag, nou het ek dit daar vergeet man. Die rooi perd Ekskuus julle, laat ek net myself so gevind. So die rooi perd bring oorlog, nê. Hy is die perd wat oorlog bring. Die swart perd bring pestilensie, bring hongersnood en die grys perd bring die dood, nê. So jy het hierdie 4 perde: dwaalleer, oorlog, hongersnood en pestilensie en die dood wat saamgaan. En dis deel van wat gebeur van die hemelvaart af tot by Jesus se wederkoms, nê. Is hulle oor die hele ganse wêreld besig om havoc te wreak eintlik. Maar jy sal sien dat hy eindig so op 'n hoogtepunt. So die hoofstuk 6 begin en hy bou op en dan teen die einde van hoofstuk 6 dan is eintlik al die ongelowiges besig om vir die berge te sê val op ons. Val op ons want hier teen die einde van hoofstuk 6 dan is dit die kosmos, nê, is besig om uitmekaar uit te val. Maar dit is Jesus met Jesus se wederkoms en die finale oordeel en dan is dit is so erg vir die ongelowiges dat hulle sê val net op ons. Die berge asseblief keer net dat ons nie voor die aangesig van die lam kom nie, want dit is hoe erg dit gaan wees om voor Jesus se oordeel te staan wanneer hy weer kom. So die eerste keer toe Jesus gekom het hy gekom in vrede, het hy gekom en hy het homself verneder en hy het homself tot aan die kruis verneder, nê? Hy's daar doodgemaak deur die mens. Maar die tweede keer as hy kom, dan is dit in 'n sekere sin nie met vrede vir alle mense nie. Dit is met oordeel. En ons moet dit besef, nê, want 'n deel van die vrees van die Here moet in mense daar kan werk om te besef dat as jy nie jou hoop in Jesus vind nie, gaan daai dag 'n baie erge dag wees vir jou. Dit gaan 'n baie intense dag, soveel so dat jy vir die berge gaan sê, val net op my, want dit is te erg om voor die lam van God te staan. Maar die goeie nuus is vir almal wat hulle wend na die Here toe, vir almal wat Jesus as hulle toevlug sien, nê. Want dis waaroor hoofstuk 7 gaan. Hoofstuk 7 kyk weer van hierdie gebeurtenisse van hemelvaart tot by wederkoms vanuit die gelowiges se perspektief. So in hoofstuk 7 dan sien jy weer dat hier is hierdie 144.000. Nou waarvoor staan die 144.000? Het dit nou te doen met die fisiese getal 144.000? Nee. Dit is basies 12 maal 12, jy weet, maal 1000. En dit het simboliese waarde vir Israel gehad, want dit was ook die volgetal. So wat 144.000 bedoel is, die volle getal gelowiges is uiteindelik daar. Nee, en dan het jy ook hierdie groot lofprysing van hulle. So waar aan die een hand is die wederkoms van Jesus vir die een groep mense angswekkend, vir die ander groep mense is dit 'n wonderlike dag. Dis 'n dag waarna hulle smag, nê. Paulus sal in sy briewe skryf, Maranatha, Here kom. En die rede hoekom om die een groep mense so opgewonde is want ons weet dat daai dag as Jesus kom, gaan hy alles regmaak, nê. Daar sal ons gaan niks meer wees wat stikkend wees. Hy kom alle trane afvee, nê. Ek meen dis wat hoe hy ook hoofstuk 7 eindig. Hoor wat sê hy daar in hoofstuk 17 en 18. Die lam wat in die middel by die troon staan, sal hulle soos 'n herder lei en hulle na sy waterfonteine na die lewe bring. En God sal elke traan van hulle oë afdroog. So hier het jy hierdie 2 hoofstukke wat eintlik vir ons hierdie 2 verskillende perspektiewe gee rondom wat gebeur deurlopend in die eindtyd. En uiteindelik dan is nogals interessant as jy deur hierdie hoofstukke werk aanvanklik, dan kom jy agter dat hier word baie taal gebruik, Ou Testament taal. Byvoorbeeld dit herinner ons baie aan wat in Egipte gebeur het, nê, met die pla wat gebeur het. As God se oordeele gebeur. Ook as die trompette blaas, nê. Dit is wat jy sien nou daar's uiteindelik in 'n sekere sin is daar chaos deur die hele skepping in die eindtyd, nê. Maar dit is angswekkend vir die ongelowiges en is hoopvol vir die gelowiges, nê.
En jy moet onthou ook, die toestand waarin hierdie gelowiges wat die Johannes se Openbaringbrief sou gekry het, waar hulle self bevind het. So hulle het hulle self in 'n Romeinse ryk onder 'n Romeinse ryk bevind. Waarskynlik met die keiser Domitianus of Nero, maar albei het Christene wreed vervolg. Hulle is verban uit die markplek uit. Hulle is verban op verskillende plekke. Ou soos Johannes word verban Patmos toe. Van die Christene is op stokke in die brand gesteek. So vir Christene in hierdie stadium is dit nie 'n baie lekker stadium nie, nee. En dan kom Johannes en dan sê hy, weet jy wat, hierdie is deel van, onthou net, Jesus is op die troon, hierdie is deel van hoe die eindtyd uitspeel, maar daar's 'n dag van hoop wat op pad is. Hou daaraan vas, nee. En uiteindelik dan wat die Here ook vir ons daarin wys is, as jy nou hier van hoofstuk 6 tot so by hoofstuk 9 kyk, is hy wys ook vir ons dat gelowiges in hierdie tyd word nie geïsoleer noodwendig van al die moeilike goed wat op aarde gebeur nie. Want God se koninkryk breek deur op aarde in hierdie eindtyd, nê. En gelowiges is hier vir 'n doel, en ons sal nou 'n bietjie uitkom daarby, presies wat is die doel. Maar ons word nie geïsoleer nie, ons word nie in watte toegedraai nie. Ons is deel van hierdie tyd, maar ons het 'n wonderlike hoop, 'n wonderlike toekoms. Ons weet dat die storie eindig goed. As jy nou gaan dink aan Disney se verhale, hulle eindig almal met and they lived happily ever after, nee. In ons geval is dit regtig so, nee, and we will live happily ever after. So dit is wat hierdie eerste paar dele vir ons te sê, en dan is daar so iets van 'n pause, nee, want as die 6de seël oopgebreek word, dan begin ons lees ook van die trompette, nee, so, en dan begin hierdie storie homself herhaal. Maar uiteindelik kom dit by hoofstuk 10, en dan is Johannes weer op die aarde, en dan sal hierdie interessante deeltjie van Johannes wat hierdie boekie moet eet, nee. So wat basies gebeur het is dat die lam wat die boekrol en die seels kon oopmaak, nee, gee nou hierdie boek vir die engel, en hy gee dit vir Johannes om te eet, en hierdie het laat ou nogals baie dink, want hy gee ook in hierdie hoofstuk 10, gee hy die opdrag hier direk, nee, vir Johannes, om na die nasies toe te gaan. Ek wil net gou vir ons hierso lees. Ek het toe na die engel toe gegaan en hom gevra om die boekrolletjie vir my te gee. Sy reaksie was, neem dit en eet dit op. Dit sal bitter wees in jou maag, hoewel dit so soet soos heuning sal smaak in jou mond. Ek het toe die boekrolletjie uit die hand van die engel geneem en dit opgeëet. In my mond was dit so soet soos heuning, maar toe ek dit insluk, was dit so bitter in my maag. Hulle sê toe vir my, jy moet nog eers God se wil oor volke, nasies, taalgroepe en baie heersers gaan verkondig, nee. So hier is die engel, hy kom met 'n boekrol, die boekrol van die lewe, en hy gee dit aan Johannes, en hy sê vir hom, luister, jy moet hierdie ding eet, en dit gaan soet in jou mond wees, en bitter in jou maag. Nou, wat beteken dit? Wat dit basies beteken is dat dis hierdie boodskap, God se boodskap van realiteit, van wêreldgeskiedenis, nee, is maklik om te hoor, maar is moeilik om te doen. Dit is soet in ons mond, maar is bitter in ons maag. So dis goeie, wonderlike nuus, maar is nie so eenvoudig om altyd dit uit te leef in hierdie eindtye nie. Nee. En dan as dit hierdie laaste vers, jy moet nog eers God se wil oor die volke, nasies, taalgroepe en baie heersers gaan verkondig, laat hy nogals dink aan Matteus 28, nee, aan die groot opdrag. Om te sê, luister, hierdie boekrol, dit is die inhoud, dis die boodskap van realiteit, het jy nodig om na die nasies toe te vat. Nee, hierdie goeie nuus wat soet is in jou mond en bitter is in jou maag, het jy nodig om oral heen te vat, want daar's nog baie mense wat van die Here moet hoor. Daar's nog baie mense wat moet geroep word, nee, wat tot bekering moet kom. En konstant in hierdie 7 seels, 7 trompette en 7 wraakbakke sal jy sien hoe daar die oproep gedoen word, nee. Of daar's hierdie ding van sal die ongelowiges tot bekering kom. En op 'n stadium dan kom tot bekering, nee, wat die goeie nuus aanvaar. Maar nie almal doen obviously. En dan het ons hierdie interessante deel in hoofstuk 11 wat gaan oor die 2 getuies. En baie mense wonder wat om daarvan te maak, want dit is as jy net so lees, is dit nogal 'n klomp inligting wat vir ou gaan sukkel om sin te maak.
Maar jy begin sin daarvan maak as jy die Ou Testament verstaan. So die twee getuienis is basies 'n simbool van die kerk, nê? En hulle herinner ons veral aan Moses en Elia. Want jy sal ook sien dat die twee getuies wat hulle doen, onthou Johannes kry nou hierdie boodskap moet uitgaan na die wêreld toe, en dan sou die twee getuienisse nê, en jy het alles wat in Moses en Elia se lewe gebeur het, kom na voorskyn ook in hierdie jy weet tyd van en met die pla wat gebeur het en hulle hierdie twee getuies, hulle is soos Moses en Elia die grootste geesvervulde leiers van Israel, nê? En net soos hierdie leiers tree die kerk vandag ook met groot gesag op vir hierdie tydperk. Nou, dis nogals interessant want as jy gaan kyk na die tydperke dan sal jy sien daarso is byvoorbeeld 'n tydperk van lyding van 3,5 jaar. Nou daai was in Joodse apokaliptiese taal was dit definitief verstaan as 'n lydingstydperk wat byvoorbeeld uit Daniël uitkom, nê? Of uit as jy nou dink aan Elia toe dit nie gereën het nie, nê? Vir 3,5 jaar het dit nie gereën nie. En wat die Jode ook aan sou dink is aan en dis nou 'n bietjie tussen die twee testamente is toe Antiochus Epiphanes, vir die van julle wat by was toe ons bietjie gepraat het oor die Makabeer tydperk, nê? Hy het tipies so 3,5 jaar die afgod Jupiter in die tempel, nê, laat aanbid. So 3,5 jaar was 'n simbool vir die Jode van 'n lydingstydperk en die volle lydingstydperk. So hierdie wys weer eens vir ons dat die kerk wat besig is om te lei tussen die hemelvaart en die wederkoms en hoe die kerk gaan uiteindelik hierdie volle lydingstydperk moet deurgaan, net tot Jesus weer kom. En uiteindelik dan na afloop van die twee getuies se getuienis en die wonderwerke, nê, dan sien ons hoe 'n dier uit die bose kom om teen hulle te veg en hy maak hulle dood, nê. En dit is en die taal wat hier gebruik word as hulle doodmaak, herinner ons aan Jesus se eie dood en kruisiging. So net soos Jesus doodgemaak is, word die getuies doodgemaak en word hulle gelei en word hulle lyke op straat gesien, nê. En so wat dit basies vir ons sê ook is vir die eindtyd is lyding en dood is deel van die kerk se voorland. En ek meen ons sien dit tot vandag toe, nê, want ons sien dit byvoorbeeld by die vervolgde kerk. Dit behoort nie vir ons nuwe nuus te wees as Christene vervolg word of as Christene ly en selfs doodgemaak te word nie. Hierdie is deel van wat met Christene gebeur van die begin af. Is dit sleg? Ja. Is dit swaar? Ja. Is daar vir ons betekenis daarin? Ja. Nee. Het ons 'n hoop wat dit troef? Ja. Want ons weet ons Here sit op die troon, die lam is op die troon en hy kom weer. En dit is die rede hoekom ons actually deur hierdie lydingstydperk kan gaan. Jy weet, en met hoop, met 'n vaste verwagting. Nou, soos ek gesê het, ek kan nie eers aan alles raak nie, daar's net te veel. So ek probeer om so die hoofgoeders uit te lig. So as ons dan kom ook by hoofstuk 12 en 13, ek sal hierso vanaand stop. Dan kom ons nou weer by 'n interessante verhaal, want nou kom Johannes weer en hy skets hierdie verhaal vanuit 'n ander oogpunt. Want ons sien in hoofstuk 12 en 13 hoe die draak op die toneel kom. En ons lees van die sataniese drie eenheid, as jy dit so wil sê. So interessant in hoofstuk 12 en 13 is jy sien hoe die duiwel alles naboots wat die Here doen. Nee, hy word nie hier geskets as 'n baie kreatiewe wese nie, want hy boots letterlik in die twee hoofstukke alles na, nê. En in hoofstuk 12, kom ek lees vir ons net so 'n stukkie, dat ons net kan mooi bietjie konteks kry wat daar gebeur. So lees saam met my hoofstuk 12. 'n Groot teken het in die hemel sigbaar geword, 'n vrou wat met die son omklee is, die maan onder haar voete en op haar kop 'n kroon met 12 sterre. Sy was verwagtend en het geskreeu van die geboortepyne en benoudheid. Daar het ook 'n ander teken in die hemel sigbaar geword. Kyk net, 'n groot rooi draak met 7 koppe en 10 horings, en op sy koppe was daar 7 koningskrone. Sy stert het 1/3 van die sterre van die hemel meegesleer en hulle op die aarde neergegooi. Die draak het reg voor die vrou
wat op die punt was om geboorte te skenk, gaan staan, om wanneer sy geboorte geskenk het, haar kind op te vreet. So net so, ek gaan nou so stukkie vir stukkie deur gaan. So die vrou wat in die hemel is basies 'n teken van die kerk, nê? En wat die vrou wat met die son omklee is, die maan aan haar voete, en sy is swanger en verwagtend, en dit verwys na die geboorte van die Messias wat op pad is. En dan natuurlik, dan sien ons hier kom iemand anders op die toneel, en dis 'n groot rooi draak, nê? En ons lees ook 'n bietjie later dat die draak se identiteit is die slang van Genesis 1, 2 en 3. So dis die duiwel. Ons weet dis die duiwel. En uiteindelik dan lees ons ook hierso hoe hy letterlik 'n derde van die sterre saam met hom meesleer op die aarde en neergegooi het, en dit verwys waarskynlik van die derde van die engele wat hy saam met hom geneem het. Nee. So sy het geboorte geskenk aan 'n manlike kind wat al die nasies met 'n ysterstaf sal beheer. Haar kind is weggeruk van die draak af na God en na sy troon. Die vrou het na die woestyn toe gevlug waar sy 'n plek gehad het wat deur God vir haar voorberei is sodat sy haar dae vir 1260 dae lank kan versorg. So die kind word weggeruk hemel toe. Jesus is op, jy weet, is met sy hemelvaart op na die God toe, en dan word die vrou na die woestyn toe gestuur. So die tydperk hoe die Bybel beskryf hoe die kerk gaan wees, is die vrou wat in die woestyn is. Nou, hierdie is tipiese beelde uit die Ou Testament. As jy dink aan Moses wat in die woestyn was, nê? Elia wat in die woestyn was, Israel wat in die wildernis was, nê? So wat die wildernis en die woestyn beeld vir ons gee, veral as dit ten opsigte van die kerk is, dit wys vir ons, dit is nie noodwendig gemaklik of maklik nie, maar God het altyd gesorg. God het versorg. Hy was altyd daar. Hy het altyd sy volk en sy kinders voor gesorg, nê? Hy het hulle nooit alleen gelos nie. En ook hierso sorg God vir die vrou in die woestyn. Want ek het my plek gevind. En dan lees ons daar het toe oorlog uitgebreek in die hemel. Michael en engele onder sy beheer het oorlog gemaak teen die draak. Die draak en die engele onder sy beheer het aan die oorlog deelgeneem, maar hy is verslaan. In die hemel was daar geen meer plek vir die draak en die engele onder sy beheer te vind nie. Die reuse draak is uitgegooi. Dit is die slang van die oertyd wat ook die duiwel en Satan genoem word en wat die hele bewoonde wêreld verlei. Hy is op die aarde neergegooi, asook sy bose engele saam met hom. So wat gebeur hier? Wat basies hier gebeur is, met Jesus wat sy troonbestuiging volg, lees ons eintlik van die draak wat ook in die hemel aankom daar, nê? En hy wil die troonbestuiging keer. Maar hierso word die draak in sy spore gestuit, en is nogals interessant hierso, Jesus beklei nie eers self teen die draak nie, want hy het klaar oorwin, hy het klaar die doodheid opgestaan. As jy Kolossense 2 vers 12 tot 14 lees, dan sê hy het alle magte en gesagte oorwin, toe hy die doodheid opstaan. So Jesus veg nie eers hier teen die draak, hy stuur sy engele, nê, gaan gooi hom uit die hemel uit, hy's nie hier nie, en dan ironies genoeg, so 'n bietjie tong in die kies vir die tyd waarin ons leef, dan word die draak in lockdown gesit, nê, hy word op die aarde gegooi, hy is onder huisarrest vir die res van sy lewe, en die draak is woedend hieroor, nê, hy's woedend oor dat hy vir hier op aarde moet beweeg, hy het nie meer plek in die hemel nie. Skielik is hy ook gebind aan tyd, en hy weet die tyd is kort, hy weet daar's nie meer baie tyd oor nie, en daarom is hy op 'n mission, nê, om die vrou wat die kerk voorstel te vernietig. Hy is op 'n mission om almal wat in sy pad kom uitmekaar uit te skeer. Kom ons lees verder. Toe het ek 'n kragtige stem in die hemel hoor sê, nou het die verlossing en die krag en die koninklike heerskappy van ons God aangebreek, asook die mag van sy Christus. Onthou, hy het nou sy hemelvaart, sy troonbestuiging, die draaks uitgegooi, nou het die verlossing en die krag aangebreek. Die aanklaer van ons medegelowiges is neergegooi, hy wat hulle dag en nag voor ons God aangekla het. En hulle het homself oorwin op grond van die bloed van die lam en die boodskap waaroor hulle getuig het. Hulle het hulle lewens nie so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Daarom juig daaroor hemele en die wat daarin 'n woonplek het. Hoe vreeslik tog vir die land en die see, omdat die duiwel na julle toe afgekom het met fel woede en met die besef dat hy net 'n kort tydjie het. So hy besef hy het net 'n kort tydjie oor, nê? Die oorwinning is behaal. Maar die ding is, hy is soos 'n gewonde dier. En ons almal weet, 'n gewonde leeu of 'n gewonde dier bly gevaarlik, nê? Toe die draak sien dat hy op die aarde neergegooi is, het hy die vrou wat geboorte gegee het aan 'n manlike kind agtervolg.
Aan die vrou is egter 2 groot arendsvlekke gegee, sodat sy na 'n plek in die woestyn kon vlieg. Daar word sy versorg vir 'n tyd en tye en 'n halwe tyd, heeltemal buite bereik van die slang. Die slang het toe uit sy bek 'n boog water soos 'n rivier agter die vrou aangespoeg, sodat sy deur die stroom neergesleer kan word. Maar die aarde het die vrou te hulp gesnel. Die aarde het sy mond oopgemaak en die rivier wat die draak uit sy bek gespoeg het, ingesluk. So hier so 'n stukkie ironiese stukkie wat Johannes skryf. So hier is die vrou, sy word in die woestyn weggevat. Sy word versorg deur die Here. Nou kom die draak, hy's woedend, hy's op hierdie aarde neergegooi. Hy's agter die kerk aan. En sy poging om die vrou uit te wis is deur 'n rivier in die woestyn in te stoot. Nou, ek weet nie van julle nie, maar as jy iemand wil uitwis in die woestyn, dan stuur jy nie noodwendig water hulle kant toe nie, nê? Jy so hy blaas in die rivier na haar kant toe en dan slurp die aarde dit net op. Want uiteindelik God beskerm haar. God hou haar veilig en ons is deel van daai vrou tot vandag toe en totdat Jesus kom, nê? God hou ons veilig. Die draak het toe woedend geword vir die vrou en vertrek om oorlog te gaan maak teen die res van die afstammelinge wat die gebooie van God gehoorsaam en vashou aan die getuienis wat Jesus gegee het. Die draak het toe op die sand van die see gaan staan. So en dan ek gaan nie verder hoofstuk 13 lees nie, maar so opsomming, so wat dan basies gebeur is as die draak op die sand van die see staan, dan sien ons hoe daar 'n dier uit die see en 'n dier uit die aarde uitkom. En wat weer eens interessant is hierdie drie saam, die draak, die dier uit die see en die dier uit die aarde, word dan iets van die duiwel se probeerslag om God drie eenheid te na te boots, nê? So dit is die duiwel se drie eenheid seker nou maar. En die dier uit die see staan veral vir die anti-kris en die dier uit die aarde vir die valse profeet, nê? Nou, ons moet besef as ons hierdie deel lees, veral die dier uit die see en die dier uit die aarde uit, die oorspronklike gelowiges wat hierdie sou lees, sou dit veral gelees het met die bril van Rome, nê, waarin hulle geleef het. Want jy lees ook hier hoe die diere aanbid word, nê, so jy kan dink aan die keiser wat veral Domitianus wat gesê het, jy weet, hy het aangedring op keiseraanbidding. So hulle sou definitief hierdie Romeinse beelde gehad het wat in hulle gedagtes gegaan het as hulle hierdie gelees het van die diere van die see en die dier van die aarde. En uiteindelik dan lees ons ook hoe die dier merk sy mense, nê, en hulle merk hulle op hulle voorkoppe en op hulle regterhande, die 666. Nou kyk, as daar nou een deel uit Openbaring is wat die mense nou al uitmekaar geruk het en seker die deeltjie wat al die meeste bespreek is, dan is dit hierdie drie getalle 666. Ek dink wat wel belangrik is as ons daarna kyk, dan moet ons besef, julle onthou toe ons nou gelees het, toe het Johannes verwys na die kinders, die gelowiges van God, wat op hulle voorkoppe met God se seël gemerk is. Nou hier is die punt. Die mense wat die draak merk en wat hy oogmerk, is die ouens wat nie op hulle voorkoppe gemerk is nie. En wat heel eerstens wat Johannes vir ons probeer wys, is nie 'n fisiese teken van 666 nie. So voordat almal nou inklim en kredietkaarte begin opskeer of begin teorieë van chips in jou arms en koppe en goeders maak, moet ons net heel eerstens besef dat dit gaan nie hier fisies oor 666 nie. Wat dit hieroor gaan is oor mense se denke en mense se dade. Want die getal word op mense se regterhand wat hulle dade verteenwoordig en hulle denke gesit. So dit gaan oor hoe mense dink en hoe mense doen. En die mense wat die draak volg, dink bose goed en doen bose goed. En terwyl die mense wat uiteindelik God se seël dra, dink koninkryksgoed en doen koninkryksgoed. En ons het dit nodig om hierdie hele scenario te interpreteer. Okay, dit was nou 'n mond vol, my mond is eintlik al droog. Is daar enige vrae van julle kant af tot op hierdie stadium? Ek dink ons gaan vanaand tot hierso gaan en dan sal ons bietjie kyk volgende week hoe die laaste deel van Openbaring uitspeel. So net om op te som, so wat ons sien van hoofstuk 6 af is jy sien hierdie aan die een kant die oordeel van God wat plaasvind tussen die hemelvaart en die wederkoms en hy 3 invalshoeke. Die ene is die 7 seels, die 7 trompette, die 7 wraakbakke
En hy speel dit die hele tyd uit tussen verskillende perspektiewe. Die ene is die perspektiewe van hoe hierdie eindtyd vir ongelowiges gaan wees, nê? En hoe dit uiteindelik baie intens is met Jesus se wederkoms, dat hulle voel die berge gaan op hulle val. Aan die ander kant het jy die gelowiges se perspektief, en daai perspektief is, ja, die gelowiges in hierdie tyd verduur lyding en selfs swaar lyding, maar ons weet dat God sorg vir ons. Ons weet dat daar's hoop wat wag en Jesus sit op die troon, hy is in beheer. Ons weet dat hy uiteindelik alles gaan nuut maak en ons gaan deel wees daarvan. En selfs die ouens wat doodgemartel word, dit is nie betekenisloos nie en dit gebeur ook nie verniet nie. Selfs daai marteling uiteindelik maak dat mense tot bekering kom, nê? Maak dat God se goeie nuus verder versprei. So vir gelowiges het tot ons lyding het betekenis in die groter prentjie van die koninkryk. En dan het jy natuurlik daai dele van hoofstuk 10 waar Johannes die boekie eet, en dit is die boekrol van die lewe, en dit verwys na die boodskap van die goeie nuus boodskap van die realiteit van Jesus wat vir die kerk gegee word, wat soet in die mond is, bitter in die maag. So dit is goeie nuus, dit is goed om te hoor, maar dit is nie noodwendig altyd maklik om te doen nie. Maar ons word gestuur na die nasies met hierdie boodskap. En dan is ons ook soos die twee getuies, nê, wat gaan en deel van ons pad is lyding. Ek dink een van die goed wat die kerk moet herontdek vandag is 'n goeie teologie van lyding, nê. Die Bybel praat van die voorreg om vir Jesus te ly. En wat dit alles behels. En dan het ons ook natuurlik in hoofstuk 12 en 13 hierdie beeld weer van 'n ander invalshoek. Nee, as jy kyk na die hemelvaart van die draak wat in die hemel inkom, hy wil die hemelvaart stop, en dan word Michael hulle almal word gesê hulle gooi hom uit die hemel uit, hy het nie meer plek in die hemel nie, hy's op aarde, nou wil hy die kerk vervolg, hy's agteraan, maar God hou hom veilig in die woestyn. En die draak probeer met alles in sy mag, jy weet, hy probeer met hierdie ander diere ook, maar uiteindelik is al wat hy reg kry is om die mense wat nie die seël van God op hulle kop het nie, om hulle oor te bring dat hulle dink soos hy dink, doen soos hy doen, en uiteindelik mekaar ook vernietig in die proses. So ja, ek hoop dit alles maak sin, en vra gerus vra. Is daar enige vrae van julle kant af? Ook die ouens by YouTube, onthou, julle kan vra, Andre Erasmus sal dit vir my stuur, so neem vrymoedigheid as daar enige vrae is. Julle kan ook as enigiemand enige gedagtes het om te deel of opmerkings te maak, neem vrymoedigheid om dit ook met ons te deel. Okay, ek gaan nog so 'n paar 30 sekondes gee, en as ons dan nog niks het nie, dan hoop ek julle het 'n baie mooi aand. Okay, almal. Ja, ek hoop dat daar's 'n paar goeders wat vir julle meer sin maak uit Openbaring. En ek hoop regtig dat julle 'n baie lekker aand wat vir julle voorlê en 'n lekker week. Mag die Here julle seën. Pas julleself op, en ja, mag ons vinnig na level 3 en 2 toe gaan, nê. So geniet julle aand verder. Bye bye.